Ons lees Jody Renza se skrywe oor ronde 17 Azerbaijan Grand Prix, Azerbaijan City Circuit, Baku, Azerbaijan, 15 September 2024. Die baan se lengte 6,003 km, renafstand 306,049 km, rondes 51, draaie 20. Die baanrekord word gehou deur Charles Leclerc in 'n 2019 Ferrari en dit was 1 minuut 43,009 sekondes. Bande beskikbaar die C3 harde wit, die C4 medium geel en die C5 sagte rooi. Die 2023 podium het behoort aan Sergio Perez in die eerste plek in 'n Red Bull, Max Verstappen Red Bull tweede en Charles Leclerc in 'n Ferrari was derde. Kort na afloop van die amptelike kwalifisering Saterdag is Pierre Gasly in die hashtag 10 Alpine gediskwalifiseer. Die FIA het bevind dat die brandstoftoevoer in Gasly se Alpine die maksimum 100 kg per uur oorskry het. Gasly was in die eerste kwalie vierde vinnigste en het uiteindelik 13de vir die wedren gekwalifiseer, maar hy sal nou heel laaste wegspring. Mercedes het na afloop van die amptelike kwalifisering besluit om die verbrandingseenheid, die CU, die Turbo en die MGUH op Lewis Hamilton se kar te vervang. Die besluit is moontlik gedoen nadat George Russell se kragbron die gees gegee het na afloop van Vrydag se oefensessies. Hamilton, wat 7de gekwalifiseer het, sal nou vanuit die kuipe wegspring. Esteban Ocon in die LRLP sal ook vanuit die kuipe moet wegspring nadat sy motor ook, soos Hamilton, 'n nuwe CU Turbo en MGUH moes ontvang. Ocon se LP het reeds in die eerste oefensessie probleme ondervind en kon slegs 20ste kwalifiseer nadat sy LP in die eerste kwalie na slegs een vinnige ronde gaan staan het. Jody Renza skryf Piastri bly koelkop in Baku. Charles Leclerc en Oscar Piastri het albei goed weggespring en is saam die eerste draai in, gevolg deur Sergio Perez wat by Carlos Sainz kon verbykom in die eerste draai. Max Verstappen van Red Bull kon ook na die wegspring verby George Russell in sy Mercedes kom. Lance Stroll in sy eerste ronde kuipe toe met 'n papwiel nadat hy en Yuki Tsunoda kontak gemaak het in die eerste draai. Tsunoda se V-kaap het 'n redelike skade aan sy linker sidepod gehad en dit sou hom later gemaak het dat hy aan die wedren onttrek. Na die eerste ronde het Leclerc effens onder Piastri begin uittrek en die Ferrari het veral sterk op die pylvlak gelyk. Na die tweede ronde was Leclerc voor, gevolg deur Piastri, Perez, Sainz, Verstappen, Russell, Alonso, Colapinto, Albon, Berman, Tsunoda, Norris, Hülkenberg, Ricciardo, Gasly, Hamilton en Bottas. Norris het sy opmars in die vinniger McLaren in die tweede ronde begin maak en is by Tsunoda verby. Oscar Piastri teken in die derde ronde die vinnigste tyd aan en begin die gaping wat nou meer as 'n sekonde was tussen hom en Leclerc toemaak. In die stadium het Tsunoda begin terugsak en het gelyk of die skade aan sy V-kaap erger is as wat die span gedink het. In die vyfde ronde was Piastri nou slegs 0,73 sekondes agter Leclerc, maar in die sesde ronde was dit weer die Ferrari jaar wat die vinnigste ronde aangeteken het en hy trek op sy beurt nou weer effens onder Piastri uit. Met die vinniger ronde slaag Charles dan om meer as 'n sekonde voor Piastri te kom en dit verhoed dat die McLaren voordeel van die DRS kon kry. Lando Norris was nou agter Oliver Behrman wat in die punte in die 10de plek is. Behrman rem in die 8ste ronde effens te laat en hard vir die 3de draai en Norris glip by hom verby. Piastri klaar dat hy begin sukkel met sy agter C4 medium bande en val al verder terug agter Leclerc, wat nou ronde na ronde die vinnigste ronde aanteken. Met Piastri wat sukkel met sy agterbande, begin Perez hom nou weer inhaal, en dit begin lyk of Checo vir 'n slag weer op die podium kan eindig, met sy Red Bull wat heel wat beter hanteer en spoed het om by Leclerc en Piastri te bly. Max Verstappen kla dat hy met sy voorste remme sukkel en nou begin terugsak en Russell hom nou begin inhaal van agteraf.
Nico Hulkenberg kom in die 11de ronde by sy jong spanmaat Oliver Behrman verby. Daniel Ricciardo, wat net agter Hulkenberg was, kruip ook nou nader aan Behrman. Franco Colapinto en sy Williams stop na 11 rondes vir sy eerste stel nuwe C3 harde bande, nadat hy bestendig in die 8ste plek gebly het in die vorige 5 rondes. Fernando Alonso stop net na Colapinto in die 12de ronde, nadat die Aston Martin Kuipe vermoed het dat die Williams jaar hulle kan undercut met sy stop. Na 12 rondes was Leclerc steeds voor, gevolg deur Piastri, Perez, Sainz, Verstappen, Russell, Albon, Norris, Hulkenberg, Behrman, Ricciardo, Gasly, Hamilton, Alonso, Colapinto, Zhou, Ocon, Tsunoda, Stroll en Bottas. In die 13de ronde stop beide Verstappen en Hamilton vir die nuwe C3 harde bande. Leclerc was nou meer as 5 sekondes voor Piastri en die McLaren-kuipe het by al beplande aantal rondes gebly, ten spyte daarvan dat hulle tyd verloor teenoor die Ferrari van Leclerc. In die 14de ronde was Perez die eerste van die voorste jaars om te stop vir bande. Wou hy hiermee probeer om Piastri wat sukkel met sy agterbande te undercut? Russell is ook in dieselfde ronde by Gasly verby en het gelyk of sy Mercedes vinniger uit die draaie kon kom en beter hanteer as Hamilton se W15. Met Perez op nuwe bande het McLaren die moontlikheid gesien dat die Red Bull jaar later in die wedren moontlik 'n gevaar vir Piastri kon inhou. En Lando Norris, wat na Perez se stop nog voor was, is gevra om Checo 'n bietjie op te hou. Yuki Tsunoda kom in die 16de ronde Kuipe toe en die WeCup span besluit om sy motor te onttrek, omdat daar net eenvoudig te veel skade aan die sidepod was en sy motor heel moontlik kon oorverhit teen sy huidige pas. In die 17de ronde stop Leclerc vir nuwe bande. Carlos Sainz was nou die voorloper met Alex Albon, wat nog moes stop vir nuwe bande in die tweede plek, net voor Piastri. In die 18de ronde kom Piastri by Albon verby en was nou sterk besig om Leclerc in te haal. Oscar kom in die 20ste ronde by die Ferrari verby en die voorste 3 jaars Piastri, Leclerc en Perez was nou baie naby aan mekaar. Verder agtertoe was Behrman en Hamilton in 'n redelike goeie stryd gewikkel om in die punte te kom. Die Haas jaar het hom tot dusver in sy tweede Grand Prix baie bestendig en koelkop gedra. Sainz kom by Norris verby en Lando klaar na 21 rondes dat hy nou met sy eerste stelbande begin sukkel en nie dieselfde pas as die voorste jaars kon handhaaf nie. Colapinto en sy Williams kom na 23 rondes by Pierre Gasly verby om in die punte te wees, sou hy die pas kon volhou. Norris, wat nou met sy bande begin sukkel het, moes nou ook met Verstappen rekening hou, wat al hoe nader aan hom gekom het. Verstappen probeer by Norris verbykom, maar moet dadelik weer terugval, omdat hy blykbaar met sy voorste remme sukkel. Max was nou duidelik minder gelukkig as gedurende die oefensessies met sy Red Bull. Na 25 rondes was Piastri nou voor Leclerc en toe is hulle gevolg deur Perez, Sainz, Albon, Norris, Verstappen, Russell, Alonso, Colapinto, Gasly, Hulkenberg, Behrman, Hamilton, Ricciardo, Zhou, Ocon, Bottas en Stroll. In die 27ste ronde was Leclerc nou op Piastri se stert, terwyl Russell se harde werk ook vrugte afgewerp het en op Verstappen se sukkelende Red Bull se stert was. Met Perez, wat nou binne 1 sekonde agter Leclerc is, probeer Charles 2 keer in die volgende ronde om by Piastri verby te kom. Die McLaren slag agter daarin om voor die Ferrari te bly. Max Verstappen kla nou dat sy Red Bull se agterkant baie onvoorspelbaar is en hy nie die pas kon volhou nie. In skrille kontras met die Red Bull se spoed gedurende die oefensessies. Spanbaas Christian Horner het na die wedren bevestig dat dit lyk of die finale verstellings gedurende kwalifisering die RB20 se hantering negatief verander het.
Na 34 rondes was Piastri steeds voorgevolg deur Leclerc, Perez, Sainz, Norris, Verstappen, Russell, Alonso, Colapinto, Hülkenberg, Albon, Behrmann, Ricciardo, Zhou, Ocon, Stroll en Bottas. Russell kom in die volgende ronde by Verstappen verby en die Mercedes het al gaande nader aan die voorste 4 jaar begin skuif. Terwyl Piastri en Leclerc ronde na ronde steeds naby aan mekaar was, het dit gelyk of Perez net buite DRS van Leclerc probeer bly het in 'n poging om nie sy bande te oorwerk nie. Leclerc se ren-ingenieur Brian Bossi vra dat Charles sy druk op Piastri moet volhou, aangesien die McLaren en sy agterbande vinniger verweer as hul Ferraris en sin. En Piastri heel moontlik in die volgende klomp rondes behoort terug te sak. Hülkenberg kom in die 36ste ronde by Behrmann verby, maar die jong Brit bly op Hulk se staart. Met 15 rondes oor in die wedren maak Piastri sy laaste stop vir nuwe bande. Was dit weer die verkeerde besluit deur die McLaren span? Gesien in die lig dat Leclerc die vorige wedren juis met net een minder stop kon gewen het. Norris en die ander McLaren maak in die 38ste ronde ook sy laaste stop vir nuwe bande, hopelik met net genoeg rondes oor om by Verstappen verby te kom en die puntestand tussen die twee te laat krimp. Hamilton kom in die volgende ronde by Behrmann verby. Behrmann bly echter op die Mercedes se alie en maak beslis klomp waarnemings oor die 7-malige wêreldkampioen se renlyne en vaardighede. Carlos Sainz op varser bande het nou vinnig op Perez begin inhaal en dit het al hoe meer begin lyk of daar heel moontlik 'n stryd tussen 4 motors kon kom vir die oorwinning. Met 8 rondes oor om te gaan was die volgorde Piastri, Leclerc, Perez, Sainz, Russell, Verstappen, Norris, Alonso, Albon, Hülkenberg en Colapinto. Met 6 rondes oor, sak Perez egter effens terug agter Leclerc. Piastri en Leclerc was nou binne 'n halwe sekonde van mekaar. Sainz het ook nou die gaping tussen hom en Perez gevaarlik vinnig begin toemaak. In die 47ste ronde besluit Aston Martin om Lance Stroll se sukkelende motor aan die wedren te onttrek en sodoende die kragbron en ratkas te spaar, aangesien daar geen hoop op punte vir hom was nie. Met Sainz wat nou op Perez se staart was, besluit die Red Bull jaar dat hy genoeg spoed het om by Leclerc in te haal en in die proses Sainz agter hom te kan hou. In die 49ste ronde kom Norris uiteindelik by Verstappen verby, terwyl Piastri ook nou die gaping tussen hom en Leclerc tot net oor 2 sekondes gerek het. Met 2 rondes om te gaan, was Leclerc, Perez en Sainz nou binne 'n halve sekonde van mekaar en dit gee aan Piastri die blaaskans waarvoor hy gewag het. Leclerc lyk egter of hy sukkel om uit draai 2 te kom en Sainz sien die gaping om by albei verby te gaan. Sainz en Perez se motors raak egter aan mekaar en Perez tref die spermuur met sy Red Bull se linkerkant terwyl Sainz se Ferrari hom aan die regterkant tref en albei motors is daarna uit die wedren. Die geel vlag word gewaai en enkele sekondes later word die VSC, die Virtual Safety Car, ontplooi. Al die motors moes nou teen die bepaalde pas agter mekaar bly. Nie die regte manier om 'n wedren te wen agter die VSC nie, maar 'n wen bly 'n wen en koelkop Oscar Piastri wen sy tweede Grand Prix op 'n verrassende wyse met Leclerc in die tweede plek. Met Perez en Sainz uit die wedren bevind Russell hom bo verwagting op die podium gevolg deur Norris en Verstappen. Fernando Alonso het nie 'n aanskoulike wedren gehad nie, maar eindig nogtans in die 6de plek nadat hy ook bestendig gejaag het. Die twee rookies, Franco Colapinto en Oliver Behrmann, het verbaas met hul vordering gedurende die wedren en albei kon punte losjaag vir hulle sukkelende spanne.
Daar is Conbet terugvegpogings die punte tussen hom en Verstappen laat verkrimp het, nou na 59 punte. Piastri se oorwinning en Norris se vierde plek het aan McLaren nou die voortou in die vervaardigingskampioenskap besorg. Dit is die eerste keer sedert 2014 wat McLaren in hierdie posisie kon wees. Wie Kaap het weer eens 'n uiters swak wedren gehad met Daniel Ricciardo in die 13de plek en Yuki Tsunoda wat hom aan die wedren moes onttrek met te veel skade aan sy kar. Sauber kon weer nie punte in die wedren aanteken nie met Zhou Guanyu in die 14de en Valtteri Bottas in die 16de plek. Alpine het ook nie 'n goeie wedren gehad nie en Pierre Gasly in 12de en Esteban Ocon in die 15de plekke. Renault grootbaas Luca de Meo het net na afloop van die wedren ingestem om die bekommerde F1 kragbronfabriekswerkers by die Viry Châtillon toe te spreek in die komende week. Flavio Briatore, wat onlangs deur die Meo gekontrakteer is om die Enstone span reg te ruk, het onlangs genoem dat die span kyk na die opsie om oor te skakel na Mercedes huur engines en hul eie Renault fabriek in Frankryk te sluit, omdat die span se resultate in die modder beland het en die kostes nou te hoog geraak het om aan te hou daarmee. Jaar van die dag was Oscar Piastri met 29%. Die uitslaaf van die Azerbaijan Grand Prix in die eerste plek. Oscar Piastri van McLaren het die 51 rondes voltooi en dan die tweede plek Charles Leclerc van Ferrari wat 10,910 sekondes agter hom geëindig het. Derde, George Russell van Mercedes 31,3828 sekondes agter Charles en dan vierde was Lando Norris in 'n McLaren. Vyf, Max Verstappen van Red Bull. 6 Fernando Alonso Aston Martin, 7 Alex Albon van Williams, 8 Oscar Colapinto in die Williams, 9 Lewis Hamilton Mercedes, 10 Oliver Bearman Haas, 11 Nico Hülkenberg ook Haas, 12 Pierre Gasly Alpine, 13 Daniel Ricciardo Vicop, 14 Zhou Guanyu Sauber, 15 Esteban Ocon Alpine, 16 Valtteri Bottas Sauber, 17 Sergio Perez wat uit is in die Red Bull, 18 Carlos Sainz Ferrari DNF en dan 19 Lance Stroll Aston Martin wat onttrek het en 20 Yuki Tsunoda in die WeCup wat ook moes onttrek. Die punte stand van die jaar. In die eerste plek Max Verstappen, Red Bull het nou 313 punte. Tweede plek Lando Norris van McLaren 254 punte. In die derde plek Charles Leclerc van Ferrari 235 punte. In die vierde plek Oscar Piastri, McLaren 222 punte. Die vyfde plek Carlos Sainz van Ferrari 184 punte. 6 Lewis Hamilton Mercedes 166 punte, 7 George Russell 143 punte en hy is van Mercedes. In die 8ste plek Sergio Perez Red Bull 143 punte, 9 Fernando Alonso Aston Martin 58 punte, 10 Lance Stroll Aston Martin 24 punte, 11ste plek Nico Hülkenberg van die Haas 22 punte, 12de plek Yuki Tsunoda van die WeCup span 22 punte. 13 Alex Albon Williams 12 punte. 14 Daniel Ricciardo WeCup 12 punte. 13 was Alex Albon van Williams 12 punte. 14 Daniel Ricciardo WeCup 12 punte. 15 Pierre Gasly Alpine 8 punte. 16 Oliver Bearman Ferrari Haas span 7 punte, 17 Kevin Magnussen van die Haas span 6 punte, 18 Esteban Ocon Alpine 6 punte, 19 Franco Colapinto Williams 4 punte en 20 Zhou Guanyu van die Sauber span geen punte, 21 Logan Sargeant Williams geen punte en 22 Valtteri Bottas Sauber ook geen punte.
Die puntestand van die spanne is as volg. In die eerste plek en die voorlopers nou is McLaren 476 punte, tweede plek Red Bull 254 punte, en die derde plek Ferrari 425 punte. Skies, Red Bull het seker 454 punte. Vierde plek Mercedes 309 punte, en die vyfde plek Aston Martin 82 punte, en die sesde plek RBV Cobb het 34 punte, sewende plek Haas 29 punte, en die agste plek Williams 16 punte, negende plek Alpine 13 punte, en die arme Sauber span het nog geen punte nie. Ons volgende wedren is ronde 18, die Singapoorse Grand Prix, Marina Bay, Singapore, en sien julle op die 22ste September 2024, en dankie dat jy na Jody Renzel se story luister.